Waar was jy? Waar was ek toe hierdie nasie begin het? Toe daar niks was en elke man, vrou en kind my daagliks aangeroep het. Julle hande en voete het julle geoffer, voor bloed gevloei het, want bloed was die laaste opsie. Julle sweet en doelwitte het saamgestaan vir 'n kosbare woestynland. Ongeag ras, nasie, herkoms, geur of kleur, het julle 'n toekoms gebou vir elke gebore en ongebore kind. Ek was daar, ja, al was jy nie. Musiek se note klink dieselfde vir alle ore. Julle musieknote was uniek gevorm en in verskillende dialekte het die wind dit gesing. Ek het die wind se hande gevat en saam met ons gejuig in die gehoorsaamheid van die nasie. Ek was daar, al was jy nie. Vandag is daar nog 'n deel wat weier om te buig voor afgode, wat weier om op te gee op my droom vir Namibië. My droom wat gevorm lê in die Namib se duine, die Caprivi se waterlelie, Walvis Bay se golwe. Maar waar was jy toe ek dit gevorm het? Het jy my miskien raad gegee? Tel jy elke aand die sterre? Roep hulle by die naam en hang hulle aan die hemelruim om 'n lig te wees vir my volk. Wie het Swakopmund en al die see se grense bepaal? Waar was jy toe ek die aarde se hoeksteen gelê het? Was jy dalk 'n getuie toe die eerste môrester jubel in sy nuwe portret? Wil jy my kom raad gee? Wil jy my vertel hoe jou land se seisoene en skatte moet verander? Jy wat die wind probeer vang en in my gesig gooi? My wind wat waai waar sy wil. Hoe stop jy die wind? Ek kan. Het jy al die poorte van die doodskaduwee gesien? Weet jy waar die son se skatkamers is? Ek weet, en ook dit is myne. Ken jy die wette van die hemel? Kom stel my voor aan die reën se vader. Jy met wysheid in pag. Kom wys my tereg op my woord, as jy dink jy kan. Kom Namibië, kom, omgord jou heupe soos 'n man. Neem op jou spies en jou skild, jou kanon en jou drank, jou verkrachting, moorde, opstande. Kom, toi toi voor my, omdat my wil nie jou wil is nie. Kom kyk of jy vir 'n sekonde in my regverdigheid sal kan staan. Dis tyd vir kniel en my aangesig soek. As jy jou verneder en neerbuig, erken dat ek God is, sal ek jou land herstel. Ek is 'n God van my woord en ek kan nie lieg nie. Nou is die tyd om die saak uit te maak. Al was jou sonde soos skarlaken, dit sal wit word soos sneeu. Al was dit rooi soos purper, dit sal word soos wol en niemand, maar niemand sal jou uit my hand ruk nie. Kan jy jouself hou vas? Ek kan. Daar kom 'n tyd vir hierdie nasie, vir elke nasie om geoordeel en vernietig te word. Maar vir nou leef julle nog in genade en ek is 'n geduldige God wat nie wil hê enige geskape wese moet verlore gaan nie. My seun, my dogter, kom nou. Kom dat ons die saak uitmaak. Ek is 'n jaloerse God. Ek deel nie my gekose nasie en kinders met enige ander god nie. Kan jy oral wees op dieselfde oomblik? Ek kan. Die nasie van Namibië is myne en ek sal hulle opeis en seën as hulle buig en erken dat ek hulle God is. Elke knie sal buig en elke tong sal bely dat ek God is. Die president van jou land tot die werklose, die kind in die sloot, ja, almal sal my heerlikheid sien. Elke oog, die wat wil, ook die wat my misken het, sal my sien. Waar sal jy dan wees? Ek weet reeds. Ek is God. Ek is koning. Ek is Alfa en Omega. Daarom, my lieflingsland, my lieflingsnasie, buig en lewe. Ek is die enigste lewende God. Verneder jou, keer terug na my en my weë, en jy sal juig in oorwinning, want 'n nuwe aarde en 'n nuwe hemel wag vir jou. So sal ek vir Namibië en elke nasie wag om huis toe te kom. Geskryf deur Margaret Bennett met verwysing na verskeie hoofstukke in die Bybel.